Onthou, waarmee is ons besig? Ek het gesê dit is die belangrikste teaching wat Jesus gegee het om vir die mense te wys dat ten spyte van die bekommernis van die wêreld wat om jou is, kan jy 'n vrede hê wat alle verstand te bowe gaan en jou paai kan gelyk word. Dinge kan uitgesorteer word. Nou onthou, hy sê Matteus 6:33. Maar soek, met ander woorde, celebrate. Wees dankbaar vir die koninkryk van God en sy geregtigheid. Nou hoor mooi. Nou wat is die koninkryk? Nou die koninkryk is die vrug van die Gees. Dis die teenwoordigheid, ek wil amper sê die attribute van God self wat binne ons is en sy geregtigheid. Hy sê nie en die geregtigheid nie, en sy geregtigheid. Met ander woorde, dit gaan oor die vrede, vreugde, vriendelikheid, blydskap, lankmoedigheid, alles wat God self is, is in my en jou en sy geregtigheid, want dis wie ek en jy is. Gaan lees mooi hierdie verse.